Welkom by vandag se begeleide gebed. Raak vir 'n oomblik stil. Waar ook al jy nou is, onthou dat God reeds by jou is. Jy hoef nie vandag met die regte woorde na hom toe te kom nie. Kom net met 'n oop hart. Luister na Jesus se woorde uit Markus 10 vers 45. Want ook die seun van die mens het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as losprys vir baie. Hierdie een vers vertel vir ons iets besonders van Jesus. Hy het nie net gekom om mense rondom hom te laat draai nie. Hy het gekom om hulle lief te hê, hulle raak te sien en hulle te dien. En vandag nooi hy ons om dieselfde te doen. Ons gaan vandag op 'n effens ander manier bid. Ek gaan 'n paar kort gebede bid en na elke een gaan daar 'n oomblik van stilte wees. Gedurende daardie stilte sal hierdie op die skerm verskyn. As daardie gebed ook die begeerte van jou hart is, maak dit jou eie en sê rustig vir die Here: Here, leer my om te dien. En gebruik die stilte om hom toe te laat om met jou hart te werk voordat ons verder bid. Kom ons begin. Wanneer ek so besig raak met my eie lewe dat ek ophou om die mense rondom my raak te sien. Wanneer ek maklik aan my eie behoeftes dink, maar stadig is om ander sin raak te sien. Wanneer trots, gemak of selfsug my keer om lief te hê soos Jesus liefhet. Wanneer U vir my 'n geleentheid gee om iemand te help, maar ek in die versoeking kom om verby te stap. Wanneer niemand sien wat ek doen nie, maar ek steeds die geleentheid het om getrou te wees. Bly nou net vir 'n oomblik stil voor die Here. Laat hierdie eenvoudige gebed waarmee jy pas gebid het, diep in jou hart insak. Here Jesus, dankie dat U nie net vir ons geleer het wat diensbaarheid is nie. Dankie dat U dit self kom uitleef het. Toe mense oor die hoof gesien is, het U hulle raak gesien. Toe mense seer was, het U met deernis na hulle uitgereik. Toe ander mag gesoek het, het U gekies om te dien. En uiteindelik het U U lewe gegee sodat ons kan lewe. Vergewe my vir die kere wat ek so vasgevang raak in my eie wêreld, dat ek nie die mense rondom my raak sien nie. Vergewe my wanneer ek my tyd, my gemak of my planne belangriker ag as die geleenthede wat U voor my plaas. Vergewe my wanneer ek wag vir groot geleenthede om U te dien, terwyl U my roep om getrou te wees in die klein dinge van elke dag. Heilige Gees, vorm my hart. Gee my Jesus se oë sodat ek mense sal raak sien. Gee my Jesus se ore sodat ek sal luister voordat ek praat. En gee my Jesus se hande sodat ek bereid sal wees om te help. Gee my Jesus se hart sodat liefde nie net iets sal wees wat ek voel nie, maar iets wat ek doen. Ek bid nie dat mense my sal onthou vir wat ek bereik het nie. Ek bid dat hulle iets van Jesus sal beleef deur die manier waarop ek hulle behandel. Wanneer ek hierdie week by my huis is, by my werk is, by die skool is, of sommer in 'n gewone ontmoeting met iemand, help my om te onthou dat elke persoon wat ek ontmoet, iemand is vir wie U lief is. En wanneer ek weer aan Markus 10 vers 45 dink, herinner my dat U nie net gekom het om gedien te word nie, maar om te dien. Laat daardie waarheid my keuses vorm. Laat dit my woorde vorm. En laat dit my optrede vorm. Here, laat dit al hoe meer die verhaal van my lewe word. In Jesus se naam. Amen.